Meer as 'n jaar nadat 'n laerskoolseun op sy fiets deur 'n motor getref is, het sy gesin steeds nie afsluiting nie. Michael Pretorius is op 26 Maart 'n verlede jaar aan veelvuldige beserings dood. Die bestuurder van die motor is van strafbare manslag aangekla, maar die saak is verskeie kere uitgestel en uiteindelik verlede week teruggetrek. Die nasionale vervolgingsgesag het nie vandag op enige se navraag gereageer nie. Die 9-jarige Michael Pretorius is hier op sy fiets getref toe hy voortrekkerweg saam met sy broer wou oorsteek. 'N paar uur later is hy in die verre Oosrandse hospitaal dood verklaar. Dit het net 'n klipgooi van waar sy gesin woon afgespeel. Ten spyte van verskeie ooggetuies en 'n veiligheidskamera wat die ongeluk vasgevang het, is die saak teruggetrek. Ons het net buitekant gestaan, so ons het gesien toe hulle fiets gery het. Toe sê hulle nie, hulle wil oorkom huis toe. Toe sê ons nie, is dood terug. En die twee boeties by die stofstraat gestaan, hulle wil oorkom. En ja, die volgende oomblik toe sien ons net 'n slag gegoed. En toe tref sy my kind. Ek het net gesien, daar gaat my kind deur die lug. Ek weet nie hoeveel meter ver nie. Ek het my kind daar in die middel van die pad gaan uithaal in 'n plas bloed en met hom op die sypaadjie gaan sit. Inwoners sê die pad is al lank 'n probleem en klagtes val op dowe ore. Daar's 'n stukkie wat hulle kan voet neersit en jaag. Hierdie is baie spoed wat hier afgaan in hierdie straat. Ek wil waag om te sê, dis die straat van die dood. Hulle ry nog elke dag verby die hoek waar hulle van hul rooikopkind moes afskeid neem. Hy was die meeste liefdevolle sonstraletjie kind. Vol smiles. Hy was vol energie, het hom altyd self besig gehou, maak nie saak met wat nie. En hy was altyd een van sy skool. Hy kon nie wag om skool toe te gaan nie. Skool was sy trots. Maatjies by die skool ook briefietjies wat hulle geskryf het met sy dood. Jy kon nie glo wat sy aanraak daai kind en ander mense en kinders se lewe gehad het. Die gesin bly hoop die saak sal weer op die hofrol geplaas word. Dit was vir ons baie hard en baie moeilik. So ek kon net graag hê daar moet geregtigheid geskied word vir my kind, sodat ons kan berusting kry en alles. Junie, Brakpan.